Hartlike goeienaand ook en elkeen wat nou elektronies by ons aandiens aansluit hier in Falcon-Ridge gemeente. Mag ons ook vanaand hoor wat God deur sy woord en deur die profeet Jesegiel vir ons wil sê. Kom ons word nou stil, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons wil vanaand U naam heilig. Ons wil U naam groot maak en ons wil aan U bring al die lof, al die eer, al die dank, al die aanbidding en al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Want Here, daar is niemand soos U nie. Daar is niemand wat met U grootheid en heiligheid kan kers vashou nie. Daar is niemand op wie ons kan vertrou en staat maak soos U nie. U is ons rots en ons bergvesting, ons God op wie ons kan vertrou. Dit is U wat ons bewaar elke dag van ons lewe. Dis U wat elke tree van die pad saam met ons stap en wat ons vashou aan U Vaderbors wanneer ons dit nodig het. U bewys aan ons U liefde en aan U genade en dis onpeilbaar groot. So groot dat ons nie eers die hoogte en die diepte, die wyte daarvan kan begryp nie. Dat dit ons verstand te bowe gaan. Maar ons is opreg dankbaar dat U ons so lief het en dat U met U volle krag en volle teenwoordigheid in ons woon, in ons werk, om ons te verlos. Ons is so dankbaar omdat ons weet, uit ons eie uit en deur ons eie verdienste en eie krag, sou ons nooit in staat kon wees om vergifnis van ons sonde en die ewige lewe te kry nie. Dankie dat U dit uit genade aan ons skenk en in oorvloed aan ons skenk, uit die rykdom van U heerlikheid, met U volle krag en met al U seëninge tot U beskikking. Vader, ons loof U en ons eer U, ons aanbid U. Ook vanaand wil ons vra dat U deur U woord en deur die Gees hier by ons teenwoordig sal wees. Dat ons bewus daarvan sal raak dat U by ons is en dat U met ons praat. Dat ons U stem helder en duidelik sal hoor wanneer ons U woord lees. En dit wat U vir Jesegiel gesê het om vir die volk destyds te sê, dat ons dit ook vandag sal hoor in ons eie konteks, in ons eie taal, ook hier waar ons tot U eer wil lewe, sodat ons kan hoor wat U wil vir ons is. En sodat ons lewe daarin kan wy om die goeie dade te doen wat in ooreenstemming is met U wil. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ons gaan voort met ons reeks oor die profete en ons is tans besig met die profeet Jesegiel. En ons kom vanaand by hoofstuk 33. Dis 'n baie belangrike hoofstuk in die profetiese boek. Ons gaan nou by die eerste gedeelte bietjie stil staan vanaand en dan by 'n volgende geleentheid sal ons dan stil staan by die tweede gedeelte wat 'n baie belangrike gedeelte ook is en wat 'n groot wending aankondig. Ek sal elke mens oordeel volgens sy doen en late, is die opskrif van Jesegiel 33. Die woord van die Here het tot my gekom. Mens, praat met die mense van jou volk en sê vir hulle, wanneer ek oorlog oor 'n land bring en die mense van die land vat een van hulle en stel hom as 'n wag aan en hy sien die vyand aankom en blaas die ramshoring en waarsku sy mense en hulle hoor die ramshoring maar slaan nie ag op die waarskuwing nie, dan is hulle verantwoordelik vir hulle eie dood. Hulle het die ramshoring gehoor, maar nie op die waarskuwing ag geslaan nie. Hulle is self verantwoordelik vir hulle dood. Dit is net die wat op die waarskuwing ag slaan wat hulle lewens red. Maar wanneer die wag die vyand sien aankom en nie die ramshoring blaas sodat die mense gewaarsku word nie en die vyand kom en maak party van die land se mense dood, dan sterf die mense wel deur hulle eie sonde. Maar ek sal van die wag rekenskap eis
vir hulle dood. Mens, ek het jou die wag vir Israel gemaak. Wanneer jy by my die opdrag ontvang, moet jy hulle namens my waarsku. Wanneer ek van die goddelose sê dat hy sal sterwe en jy praat nie en waarsku hom nie oor sy doen en late nie, sal hy deur sy sonde sterf. Maar ek sal jou verantwoordelik hou vir sy dood. Wanneer jy die goddelose waarsku oor sy optrede om hom daarvan te laat afsien en hy sien nie daarvan af nie, dan sterf hy deur sy sonde en het jy jou eie lewe behou. Mens, jy moet vir Israel sê, julle sê, ons opstandigheid, ons sonde rus swaar op ons vergaan daaronder, hoe kan ons nog lewe? Sê vir hulle, so seker as ek leef, sê die Here my God, ek wil nie hê die sondaar moet deur sy sonde sterf nie, ek wil hy moet van sy optrede afsien en lewe. Bekeer julle van julle bose optrede. Waarom wil julle sterf, Israel? Mens, jy moet vir die mense van jou volk sê, die goeie dade van 'n goeie mens sal hom nie red die dag as hy teen my in opstand kom nie. En die slegte dade van 'n goddelose sal nie teen hom tel die dag as hy hom van sy slegte dade bekeer nie. Die goeie mens sal nie deur sy goeie dade bly lewe die dag as hy sondig nie. Wanneer ek vir 'n goeie mens sê, hy sal die lewe bou en hy vertrou op sy goeie dade en hy pleeg onreg, sal al sy goeie dade nie in sy guns stel nie. Hy sal sterf, omdat hy onreg gepleeg het. En wanneer ek vir 'n goddelose sê, hy sal sekerlik sterwe, en hy bekeer hom van sy sonde, en hy laat reg geskied en doen reg, hy gee die goed terug wat hy as waarborg vir skuld gevat het, hy betaal terug wat hy geroof het, hy lewe volgens die voorskrifte wat lewe gee, en hy pleeg nie onreg nie, sal hy lewe. Hy sal nie sterwe nie. Al die sonde wat hy gedoen het, sal hom nie toegereken word nie. Hy laat nou reg geskied, en hy doen reg, en daarom sal hy in die lewe bly. Die mense van jou volk sê, die Here tree nie reg op nie, maar dit is hulle wat nie reg optree nie. Wanneer 'n goeie mens sy goeie dade laat vaar en onreg pleeg, sterf hy oor die onreg. En wanneer 'n goddelose afsien van sy slegte dade en reg laat geskied en reg doen, bly hy daaroor in die lewe. Julle sê die Here tree nie reg op nie. Israel, ek sal elke mens onder julle oordeel volgens sy doen en late. Tot sover ons skrifgedeelte vanaand. Net so 'n bietjie hersiening, net om u te herinner aan dit wat ons tot dusver behandel en gelees het uit Esegiel. Kom ons begin by hoofstuk 23. Daar word die afskuwelike sondes van die twee ryke van Israel en hulle onderskeie ballingskappe as straf aangekondig. Daar word gesê albei van hulle gaan in ballingskap weggevoer word oor die afskuwelike sondes wat hulle doen. In hoofstuk 24 kry ons metafore, die een van 'n eysterpot en die ander een, baie tragiese en hartseer een, die dood van Esegiel se vrou. En dit word dan gebruik as preekhulpmiddels om die profeet te help in die verkondiging van die woord. In hoofstuk 25 tot 32, wat ons die vorige keer behandel het, word daar verskeie oordeele aangekondig oor die omliggende volke. Die volke wat hulle verlekker het in Israel, wat hulle vyand is, se ondergang. God gaan hulle ook straf een vir een, en hulle gaan ook elkeen aan die onderspit delf. Dan kom ons nou by hoofstuk 33, en hier kom die reuse verantwoordelikheid wat profete het aan die beurt. Tesame met elke individu se eie verantwoordelikheid. Daarmee sou ons hier die hele hoofstuk se eerste gedeelte wat ons vanaand gelees het, kon opsom. Maar kom ons kyk 'n bietjie in fyner besonderhede. Eerstens word profete met wagte op stadsmure vergelyk. Wagte moet wakker bly in die dag en veral in die nag wanneer die stadsmense slaap. Hulle moet die stadsmure patrolleer.
Maar die stadsmure is gewoonlik redelik wyd gebou, en dan was daar mure opgewees, en dan ook 'n vloergedeelte, waarop die wagte dan nou kon loop. En dan het die mure dan nou sulke skietopeninge gehad, waar hulle nou met hulle spiese of met hulle pyle die vyand kon skiet wanneer hulle aankom. Die wagte se werk was om heen en weer te loop op hierdie stadsmure. Elkeen het 'n sekere afdeling gehad wat hulle moes bewaak. En dan moes hulle kyk of die vyand aankom. Veral in die nag, want dis gewoonlik in die nag wanneer die vyande aangeval het. Hulle moes op en wakker wees en mooi kyk. En dan moes hulle ook deurgangs paraat wees, en wanneer hulle gevaar gewaar, moet hulle dadelik 'n alarm maak met ramshorings. Hulle het gewoonlik ramshorings by hulle gehad. Meestal was dit maar skaapramme se horings gewees, en dan het hulle dit geblaas, amper soos 'n mens 'n beul of 'n trompet sou blaas. Dit het 'n redelike lawaai gemaak, en dit was dan die alarm gewees, die manier waarop mense dan nou bewus geword het daarvan, dat moeilikheid op pad is. Nou die van u wat ook in die weermag was, soos ek, u sal onthou dat ons ook vir ure en ure nag gestaan het. En die ergste deel is daai vroeë oggendure, wanneer dit so bitter koud word. Maar dan moet jy maar jou stappe stap, en jy moet jou wag staan, en jou dinge doen. Ja, dit was die wagte se werk. As die wagte nie hierdie verantwoordelikheid nakom nie, sê God uitdruklik, hy gaan van hulle rekenskap eis oor die dood van die stadsinwoners. So as hulle sien daar kom vyande, maar hulle waarsku nie die mense nie, dan is hulle medepligtig aan die dood van die stadsmense. En God gaan van hulle rekenskap eis. Net so het profete ook dieselfde rol, funksie en verantwoordelikheid. Hulle moet ook gereed staan om die ramshorings te blaas. Maar die ramshorings wat hulle blaas, is nou nie letterlik nie, dis figuurlik bedoel. Dis die woorde wat hulle preek. Dis die oordeele wat hulle aankondig. Dit is die boodskap wat hulle van God ontvang en wat hulle aan die mense oordra. Hulle het daar dieselfde funksie en rol om die mense te waarsku wanneer God hulle gaan straf en wanneer hy gaan optree teen hulle. En daarom sê God vir Jesegiel, mens, ek stel jou aan as wag oor Israel. Jy het dieselfde funksie, rol en verantwoordelikheid. Wanneer God dan nou vir Jesegiel beveel om te profeteer, dan moet hy dit doen. Anders kan God van hom rekenskap eis oor die volk se dood. Nou, dis 'n aangrypende gedagte. En dit laat ons besef hoe geweldige groot verantwoordelikheid die verkondigers van God se woord het. Elke profeet het 'n reuse verantwoordelikheid, want hulle kan medepligtig wees aan die dood van die sondaars, wanneer hulle nie die sondaars waarsku nie. Die stadsinwoners, die volk, hulle het ook 'n verantwoordelikheid. Dis nie net die wagte en net die profete wat 'n verantwoordelikheid het nie. Ook die gemeente, die volk wat luister na die verkondiging van die woord, hulle het ook 'n verantwoordelikheid. Hulle kan nie die ramshorings ignoreer, omdraai en verder slaap wanneer die vyand op pad is nie, want dan gaan hulle in hulle slaap oorval word. Hulle moet wakker word, hulle moet hulle wapens opneem en hulle moet die stad beskerm. Net so ook wanneer die profete die woord van die Here verkondig, moet hulle daarna luister, hulle moet die waarskuwings ter harte neem en hulle moet tot bekering kom. Nou bekering kom, weet julle al, beteken om jou sonde met berou te bely, om God se vergifnis te aanvaar, vrede te maak met God, met jouself en met jou naaste, om ook jouself te vergewe en om die sonde te laat staan, om nie meer langer die sonde te doen nie. En dis die reaksie wat die mense moet hê wanneer die profete hulle waarsku oor hulle sondes. As die profete en die wagte gewaarsku het, bou hulle eie lewe en sal God nie van hulle rekenskap eis nie, want hulle was gehoorsaam, hulle het God se opdrag uitgevoer. En die volk bly dan ook lewe wanneer hulle luister na die wagte en die profete. Maar aan die ander kant,
is die teendeel ook waar. God beveel Esegiel om die volk daarop te wys dat hulle opstandigheid en sonde swaar op hulle rus en dat hulle daaronder vergaan. En hulle sê dit self ook. Ons sonde rus swaar op ons. Ons is besig om te vergaan en dat hulle nog nie langer sal kan bly lewe nie. As Esegiel dit nie doen nie, dan kan God dus hom verantwoordelik hou vir hulle dood. Maar as hy hulle wel waarsku, is hulle verantwoordelik vir hulle eie dood wanneer hulle nie na hom luister nie. As die volk nie luister nie, sterf hulle dus oor hulle eie sondes. Elkeen word gestraf vir sy eie doen en late, soos wat die opskrif van die gedeelte sê en ook die laaste vers wat ons gelees het. As hulle wel luister en tot bekering kom, sal hulle lewe. En dis presies wat God wil hê. God sê uitdruklik, so seker as ek leef, sê die Here my God, ek wil nie hê die sondaar moet deur sy sonde sterf nie. Ek wil hê hy moet van sy optrede afsien en lewe. Dis God se wil dat ons moet lewe, nie moet sterwe nie. Dis nie God se wil dat ons gestraf moet word nie. Dis God se wil dat ons tot bekering moet kom, sodat ons kan lewe, vir altyd kan lewe. Esegiel moet ook die volk oproep om hulle te bekeer van hulle bose optrede en hulle te vra, waarom wil julle sterf? Hoekom wil julle aanhou sonde doen? Want die resultaat daarvan is die dood, die ewige dood. Hy moet hulle daaroor konfronteer en vra, waarom kies julle die dood in plaas van die lewe? Dis tog 'n dwaase keuse. Dis 'n sinlose keuse. 'n Keuse wat nie sin maak nie. Bekering beteken ook om reg te maak wat verbrou is. Want daar word ook verder gesê dat Esegiel verder aan die mense moet verduidelik dat die goeie dade wat 'n mens gedoen het hom nie sal red as hy later opstandig geword het. Met ander woorde, jy kan jou hele lewe lank goeie dade gedoen het en die regte goed gedoen het en reg geleef het, maar nou kom jy op 'n punt van jou lewe waar jy besluit, ag nee, wat dis nie die moeite werd om reg te lewe nie, ek gaan nou maar op die verkeerde pad loop, ek gaan in opstand kom teen God, ek gaan hom ongehoorsaam wees, ek gaan nie meer langer in hom glo nie, dan gaan al daai goeie dade wat jy gedoen het jou nie help nie. Want jy kanselleer dit uit deur die slegte en die verkeerde dade. Al daai goeie dade van die begin gaan jou nie help as jy op die einde opstandig geword het nie. Net so sal goddeloses se slegte dade nie teen hulle gehou word as hulle tot bekering kom nie. So sê nou maar, hulle het hulle lewe lank goddeloos gelewe, op die verkeerde pad geloop, in opstand gewees teen God, geweier om te glo, maar hulle kom tot bekering. En hulle begin glo. Dan ontvang hulle redding, verlossing en vergifnis in die ewige lewe. En al die slegte dinge van die verlede word uitgevee. Dit word uitgewis. En dis soveel meer waar nou dat Christus aan die kruis gesterf het. Want deur sy bloed en deur sy wonde het Jesaja geskryf, kom daar mos vir ons genesing. Ons word van ons sonde gereinig deur die kosbare bloed van die lam. Alles word vergewe en God vergewe en vergeet. Dis iets wat ons nie kan doen nie. Ons vergeet nie, ons onthou. God vergewe en vergeet. So alles van die verlede is uitgewis, dis klaar, dis verby. En as ek nog skuldig voel oor my sondes van die verlede en ek gaan na God toe en ek sê vir hom, Here, onthou jy daardie sonde wat ek daai dag moet berou bely, dan gaan ek vir jou sê, nee my kind. Ek onthou dit nie, want ek het dit mos vergewe. Dis hoe God vergewe. Hy wis dit heeltemal uit. God sal elke mens oordeel volgens sy doen en late, soos wat die gedeelte eindig en ook die opskrif van die gedeelte is. Die volk dink dit is God wat nie reg optree nie, maar God sê, dis eintlik julle wat nie reg optree nie. Julle wil nie tot bekering kom nie. Daar is wagte wat nie waarsku nie. En as hulle waarsku, wil julle nie luister nie. En dis waarom julle deur julle eie sonde sterf. Julle kry dus wat julle verdien. Boontjie kry sy loontjie, soos wat ons in Afrikaans mos sê. So wat is die boodskap vir ons uit hierdie gedeelte? Ek dink ons moet besef,
Wat 'n reuse verantwoordelikheid ons het om mense te waarsku wanneer God ons roep om dit te doen. As God dit op jou hart lê om met iemand te praat, omdat hy op die verkeerde pad is, en jy doen dit nie, dan is jy medepligtig aan die dood van daardie persoon. Jy moet besef dat jy 'n groot verantwoordelikheid het om aan God gehoorsaam te wees. As hy deur sy Gees jou lei om met iemand te praat, dan mag jy nie stil bly nie. Dan moet jy praat, dan moet jy waarsku, dan moet jy sê, kom tot bekering. Wanneer ons nalat om dit te doen, kan God van ons rekenskap eis oor hulle straf en hulle dood. God kan ons daarvoor ook verantwoordelik hou. En dis 'n reuse verantwoordelikheid. 'n Verantwoordelikheid wat 'n mens eintlik half eerder sou wil ontglip as om te moet dra en te moet nakom. Maar jy kan dit nie ontglip nie. Ons het al gepraat oor die profetiese vlug. Ons gaan dit nog teekom spesifiek by die profeet Jona. Ons het daaroor gepraat toe ons oor Moses gepraat het, hoe hy gesê het, maar hy kan nie praat nie, hy sien nie kans daarvoor nie, die mense gaan nie na hom luister nie, hy het allerhande verskonings gehad, en ons lees hoe dat God op 'n stadium vir hom kwaad geword het, juis oor al sy verskonings. As God ons roep om te waarsku, moet ons soos die wagte die ramshorings blaas. Ons moet waarsku, anders word daar van ons rekenskap geëis. As ons wel ons roeping gehoorsaam, sal ons nie vir hulle straf en dood verantwoordelik gehou word nie. Dan sal God dit nie teen ons hou nie. God se wil is dat die sondaar tot bekering moet kom. En dit moet ons altyd onthou. God is nie 'n God wat graag wil straf nie. Baie van die afgode wat die mense dien en aanbid, funksioneer so. Maar dis nie wie God is nie. God wil nie graag straf nie. Hy wil eerder hê ons moet tot bekering kom. En dis baie keer maar soos ouers ook. Ouers wat hulle kinders moet dissiplineer. Dis nie iets wat hulle graag wil doen en wat hulle lekker kry om te doen nie. Ek praat nou van normale ouers en normale omstandighede. Dis vir hulle moeilik om dit te doen. Maar hulle besef hoe belangrik dit is om dit te doen. Want anders word hulle medepligtig aan die oortredings van die kinders. En as daai kinders wat so bederf is en wat sonder dissipline groot geword het, groot mense word, dan word hulle eintlik vrot, want iets wat bederf word mos vrot. Daai kinders word dan aaklige groot mense. Mense wat nie 'n besef het van verantwoordelikheid en van pligsgetrouheid en van omgee vir ander nie. Hulle is dan sonder dissipline. En ons leef in 'n tyd waarin ons generasies groot maak wat sonder dissipline groot word, omdat die dissipline al meer 'n sielkundige ding geword het. En ek sê nou nie jy moet weer die kinders doodslaan nie, glad nie. Ek sê nie jy moet die kinders mishandel nie, glad nie. Maar ons mag nie ons verantwoordelikheid nie nakom nie, want dan gaan ons die gevolge daarvan dra. Net soos wat ons graag wil hê dat ons kinders nie met sonde doen nie, dat hulle tot bekering moet kom, net so wil God ook graag hê dat ons nie met sonde doen nie en tot bekering moet kom. Al die goeie dade wat 'n mens doen kan jou nie red as jy nie volhard in geloof en gehoorsaamheid nie. Die Hebreërs skrywer gaan nog verder en hy sê in hoofstuk 6, as jy aanhou sonde doen nadat jy hierdie kennis van die waarheid ontdek het, dan is dit onmoontlik om jou tot bekering te bring. Want jy kruisig weer van vooraf vir Christus, jy maak hom in die openbaar tot 'n bespotting, jy beledig die gees van God. Dis goed wat jy nie kan waag om te doen nie. So, volharding is wat jy moet doen om te doen wat God van jou verwag. Lees maar Hebreërs 10 vers 36. Daar word dit duidelik uitgespel. Volharding is die wil van God. En Hebreërs 12 ook, waar ons ook vanaand gesing het, bly volhard soos atlete. Dit kom uit Hebreërs 12 uit, waar hy ook sê dat jy moet volhard soos 'n atleet, sodat jy by die wen
paal kan uitkom. As jy nie volhard nie, dan gaan al die goeie dinge wat jy gedoen het, geen punte tel nie. En dis ook soos 'n atleet. 'n Atleet wat 'n wedloop begin, maar hom nie klaarmaak nie. Hy kan geen prys verwag nie, geen medalje nie, geen sertifikaat vir deelname nie, geen oorwinnaarskroon nie, geen trofee nie, want hy het opgehou met die wedloop. Hy het dit nie klaargemaak nie. En wanneer 'n mens tot bekering kom, wanneer hy regmaak wat verbrou is, en daar word 'n klomp sondes in die gedeelte genoem, wat 'n mens sou kon doen, maar dit kom alles daarop neer, dit is om nie die regte pad te loop nie, om nie volgens God se wil te lewe nie. Maar as jy dan tot bekering kom en jy volhard in geloof, jy maak reg wat jy verbrou het, jy's gehoorsaam aan God se wil, dan word al jou sondes van die verlede uitgewis. En nou, nadat Jesus aan die kruis gesterf het, wanneer jy in hom glo, word al jou sondes van die verlede geheel en al uitgewis. Daar bly niks daarvan oor nie. God vergeet dit heeltemal. So die keuse is volharding of die ewige dood. Bekering of die ewige dood. Al die goeie goed wat jy gedoen het, gaan jou nie help as jy op die einde van die dag in opstand teen God kom nie. Dis slegs deur God se genade en nie ons verdienste nie dat ons wel tot bekering kan kom. En dit moet ons ook raak sien. Bekering is nie 'n menslike verdienste of prestasie nie. Dis genade van bo. En dis wanneer ons wedergeboorte ontvang het deur die Heilige Gees, dat ons ook geloof kry en dat ons graag tot bekering wil kom en ons die krag kry om tot bekering te kom, sodat ons gered kan word. En daarom mag ons nooit God se genade minag of misbruik nie. Moet ons altyd al ons verantwoordelikhede nakom soos hy wil. Of dit nou die verantwoordelikheid is om tot bekering te kom en te luister na die verkondiging van die woord, of dit is om te waarsku, wanneer God vir ons die opdrag gee om te waarsku, dan moet ons dit doen. Ons moet daardie verantwoordelikhede altyd nakom, soos die Here dit wil. Dis wat hy van ons verwag, en dis die boodskap van hierdie eerste gedeelte van Jesegiel. Mag dit ons aan die hart gryp, om te besef hoe groot verantwoordelikheid ons elkeen het. Verantwoordelikheid wat ons nie altyd getrou nakom nie. En dat God van ons kan rekenskap eis daarvoor. God stel elkeen van ons ook aan, net soos vir Jesegiel, as 'n wag. En ons moet waarsku wanneer die vyand aankom. Wanneer God vir ons die opdrag gee om te waarsku, moet ons daai opdrag gehoorsaam. Mag God ons genadig wees. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons besef vanaand net hoe groot verantwoordelikheid elke profeet gehad het om te doen wat U van hom verwag het. En ons besef, Here, dat dit nie net hulle is wat hierdie verantwoordelikheid gehad het nie, maar elkeen van ons. Dat elkeen van ons ook uitgestuur word om disippels te gaan maak van al die nasies. En dat U vir ons krag gegee het deur die Heilige Gees om U getuies te wees reg oor die wêreld. En so roep U ons, Here, om oral en altyd U wil bekend te maak en te verkondig. Gee, Here, dat ons daardie verantwoordelikheid nooit sal nalat nie, sodat U nie nodig het om van ons rekenskap daaroor te eis nie. En ons bid ook, Vader, dat ons sal luister as U met ons praat. En ons dank U omdat U nie wil hê dat ons gestraf moet word nie, maar dat U wil hê dat ons tot bekering moet kom en moet lewe. Gee, Vader, dat ons dit sal doen elke dag van ons lewe, elke keer wanneer ons sonde gedoen het. Dat ons daardeur ook sal geestelik groei en op die pad van heiligmaking sal vorder om meer en meer te word soos Jesus. Vader, dankie dat ons vanaand ook hierdie boodskap uit Jesegiel kon ontvang. Gee dat ons dit regtig ter harte sal neem. Wees ook met ons in hierdie week wat voorlê, met al die uitdagings op ons lewenspad,
of dit nou huiswerk of toetse of take by die skool of universiteit is, en of dit projekte is wat afgehandel moet word by die werk, teikendatums wat bereik moet word, maandeinde, en alles wat daarmee gepaard gaan. Here gee vir ons die krag en die genade en die innerlike sterkte om al hierdie verantwoordelikhede te kan nakom op so 'n wyse dat U op ons trots kan wees, dat ons U tevrede kan stel en dat ons U kan behaag. Ons bid vir elkeen wat siek is, vir elkeen wat in bejaardetehuise en versorgingsoorde is, elkeen in die hospitale. Ons bid vir die dokters, die hospitaalpersoneel, die verpleegers, almal wat besig is om iemand wat siek is te versorg. Ons bid Vader vir die bejaardes wat al ver gevorder is in jare, en spesiaal vir hulle wat aan demensie ly en niks meer kan onthou nie. En vir wie dit baie swaar en moeilik is, Here, en ook veral vir hulle wat hulle versorg, vir hulle kinders en hulle familie, vir wie dit regtig traumaties is. Ons bid vir al die weduwees en al die weewenaars wat in die aande alleen kamer toe moet gaan. Ons bid vir al die kinders en ons vra dat hulle gehoorsaam sal wees en hulle ouers en eerbied sal betoon, en dat hulle die dissiplinerings wat by die skole en by die huise plaasvind ter harte sal neem, en dat dit werklik sal wees tot die eer en tot verheerliking van U naam en tot uitbreiding van U koninkryk. Maar ons bid ook vir hulle wat mishandel word, vir hulle wat misbruik word, vir hulle wat regtig swaar kry. En ons vra, Here, dat U genade vir hulle genoeg sal wees en dat U tot hulle redding sal verskyn. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jy het nou geleentheid om die Here te dien met die dankoffers, en dan gaan ons afsluit met hierdie skuldbelydenislied, wat eintlik 'n bekeringslied ook is. Troue Here van my lewe, God by wie ek vrede vind, Vader wat my skuld vergewe, dankbaar leef ek as U kind. En dit kan ek sing wanneer ek in Jesus Christus glo.